kan verbind met mekaar en ons jong mense wat vanoggend hier is. Baie welkom, goed om julle ook hier te sien in die huis van die Here. Ek het vanoggend in die noorde gesê dat my maand, voel ek in my hart, wag iets spesiaal vir ons as gemeente. So ek bid dat in jou hart ook 'n expectancy sal wees van dit wat die Here gaan doen. Onder andere is die vroue sessie of die Glow in Grace wat die 9de Mei gaan afkom met Rachel Liedeman as die gasspreker wat gaan minister in sang en ook in woord op die 9de Mei by Itma Kapel. En die wat kaartjies nodig het, Aries het nou kaartjies by haar vir die vroue, eksklusief vir die vroue manne. Dan sê jy nou nie daar is om 'n diens te verrig nie. Die vroue het hierdie geleentheid. Dan die 3de Mei gaan Leon en Rita Goos en ons kom bedien. Hulle is kunstenaars wat die land toer en hulle is die 3de Mei se erediens hierso om ons dis oor 2 Sondae, daardie Sondagoggend te kom bedien. Kom gerus. Hulle het 'n spesiale bediening van sang en woord en mense wat lynreg in die woord van die Here stap. Dit is eintlik 'n skaars spesie in die tyd waarin ons leef. Mense wat nog die woord onvervals, suiwer verkondig. Ja, en hulle word ons verwag hulle of ontvang hulle die 3de Mei hier by ons. En dan Vredendal ons aankondigings vir die week net vinnig voor ons na die woord gaan. Is namiddag is daar 'n uitreiking van Reinstorp om 5:00 wat ons daar gaan minister. Daar vertrek 'n bus van 'n Vredendal Noordkerk gebou om 4:00 vir die wat dalk 'n geleentheid soek. So die wat dit kan bywoon en ondersteun is welkom. Van Reinstorp se span wat hier is, ons gaan na julle toe kom namiddag. Dan begin ons met 'n groen genade kursus, maar môre aand gaan ons almal in die noorde bymekaar kom. So die wat belangstel om dit te doen, ons gaan môre aand net môre aand in Vredendal Noord om 7:00 wees bymekaar wees, omdat ek al die groep almal saam gaan bedien net opset vir die kursus van 16 weke. En dan die maandag daarna gaan ons hier in die dorp, hier by ons boardroom, gaan ons dan elke maandag aand hierdie sessie hê vir diegene wat hier besoek. Op Dinsdag aand het ons PI follow-up session oor Kingdom Families in Vredendal Noord om 6:30 en dan Woensdag aand kom ons huisgroepe bymekaar. Ja, so dis die aankondigings vir die week. Die wat ons advertensie gesien het, sal weet ons woord van vanoggend is 'n tema is die finale oordeel, the final judgment, the last judgment. Ons lees daarvan in Matteus 25 vers 31 tot vers 46. As hulle die skrif of die woord kan op die skerm kry in Engels spesifiek, sal ek dit waardeer. Die eerste ding wat ek wil sê van hierdie woord is, as ons dit lees sal jy sien, in jou Bybel is dit met rooi geskryf. Met ander woorde, dit is die woorde, die direkte woorde van Jesus. Dit het oor sy lippe gekom, elke enkele woord. En hierdie finale oordeel waar die skeiding van bokke en skape uitgebeeld word, staan parallel met die groot wit troonoordeel in Openbaring 20 vers 11 tot vers 15. Waar die Here op sy groot wit troon gaan sit en die hemel en die aarde as vlugtend voor hom beskryf word. En boeke geopen gaan word en werke beoordeel gaan word wat in die boek opgeskryf is. En 'n ander boek, die boek van die lewe, oopgemaak sal word. En as dit bevind word dat iemand se naam nie geskryf is in die boek van die lewe nie, word hy in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En die tydsberekening wanneer hierdie oordeel gaan plaasvind is net na die groot verdrukking, 7 jaar tydperk en periode, wat dan die inleiding tot 'n 1000 jaar vrederyk gaan gee. Met ander woorde, hierdie gebeurtenis van hierdie oordeel gaan plaasvind aan die einde van tyd. Wanneer ons vanaf tyd na ewigheid gaan beweeg. When time shall be no more. When we will step out of time into eternity. En die doel van hierdie oordeel is om te bepaal wie gaan toegelaat word om in die koninkryk van die hemel in te gaan. En wie gaan verdoem word tot die ewige verderf en die ewige straf en die ewige oordeel van die hel. Nou,
Judgment Day is an unpopular term. Ons hou nie daarvan om te dink aan 'n dag van rekenskap en oordeel en verantwoording en antwoord gee waar ek voor die een gaan staan wie alles weet en wie my lewe regverdig gaan beoordeel. Dis iets waarvan ons hou nie. En ons as mens sê dit en al sê ons dit dalk nie, is die uitdrukking van ons, moenie vir my sê wat reg en wat verkeerd is nie. Ons hou nie van die gedagte van oordeel nie, maar tog wil ons almal geregtigheid sien, dat dit geskied. Maar om geregtigheid te laat geskied, moet daar regverdige oordeel gevel word. Jy kan nie die een sonder die ander het, want die een vloei uit die ander uit. Voordat ek bekeer het, en ek het baie jonk bekeer, ek het op die ouderdom van 16 jaar oud bekeer, maar voordat ek bekeer het, was ek baie bang vir die dood. Ons almal woon begrafnisse by, en die dood het 'n tipe verskrikking, behalwe die pyn van die verlies, het dit vir my 'n angs en 'n vrees in my binneste bewerk. Dis ek, voordat ek bekeer het. Ek was bang om van die dood te praat, of ek was bang om selfs net aan die dood te dink. En saam met die doodse vrees wat in my binneste was, of vrees vir die dood, was ek bevrees vir die dag van oordeel. Ek het boodskappe gehoor van die dag van oordeel, en dit het my so geweldig beangs gemaak. Die besef dat ek voor die groot koning van die heelal sal gaan staan, en ek in my hart geweet het, ek sal staan as skuldig, ek sal staan as sondig, ek sal staan as veroordeel. En saam met die vrees vir die dood en die oordeel, was daar 'n vrees vir die ewigheid. Wat ek geweet het, na die dood en na hierdie lewe gaan aanbreek 'n ewigheid, 'n oneindigheid van duisende der duisende jare en nog nie die einde nie. Letterlik miljoene jare wat gaan verloop in 'n plek na hierdie lewe. En ek het agterna besef dat hierdie vrees vir die dood wat in my was, en die vrees vir die oordeel voor die Here, en die vrees vir 'n ewigheid was eintlik bewerk deur die Heilige Gees, wat my oortuig het van die ewige oordeel. En eintlik die Here se manier om my bewus te maak, ek het 'n redder nodig. Ek het een nodig wat my voor hom regverdig kan laat staan, met vrymoedigheid as sy kind, wanneer ek voor hom gaan staan. Daarom het Paulus, toe hy voor Agrippa, hierdie koning gestaan het, hy was geboei, en hierdie koning sit daar op sy troon, hom vertel van 'n oordeel wat kom. En hierdie man met gesag en autoriteit, het in sy hart die besef van 'n oordeel ervaar, soveel so dat hy gesê het, jy beweeg my byna om 'n Christen te word. Met ander woorde, om Christus aan te neem as die een wat my regverdig voor God kan laat staan. En daarom glo ek, ons sal nooit genoeg emphasis kan plaas op die oordeel nie. Maar jy sien, hierdie lewe, Aries het nou gesê, it's but a vapor. Dis 'n damp wat verskyn en verdwyn. En daarna breek die ewigheid aan. En ek glo ons kan nie genoeg klem plaas op die erns en die belangrikheid van om gereed te maak en voor te berei en te leef met die ewigheid in gedagte nie. En die doel van die kerk van die Here, die liggaam van Christus Jesus, is om ons wat pelgrims, reisigers is op pad na die ewigheid, voor te berei vir die ewigheid, vir die onafwendbare, vir die hiernamaals. Matteus 25 vers 31 tot vers 46. Ek gaan Afrikaans lees en julle kan dit in Engels op die
word skerm plaas. En wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid kom. Met ander woorde, daar is 'n tyd deur die Here bepaal en vasgemaak. En omdat God ewig is en ons tydelik is, wil ek vanoggend vir jou sê, we are moving rapidly towards eternity. En wanneer die seun van die mens kom in sy heerlikheid met al sy heilige engele saam met hom, dan sal hy op sy verheerlikte troon gaan sit. Met ander woorde, die een wat op aarde in die tuin van Getsemane die engele kon beveel en roep op sy woord om hom te kom help en te verlos en dit kies om dit nie te doen nie, gaan nou kom met al sy heilige engele, duisende van duisende engele saam met hom in heerlikheid. En hy gaan op sy verheerlikte, verhewe en heilige troon gaan sit. Vers 32, en dan sal die nasies van die aarde, al die mense, miljoene mense voor hom versamel word. Met ander woorde, almal sal daar wees, Jode en heidene. En sal daar gemeng en verstrengel met mekaar voor hom verskyn. En dan sê die Bybel, sal hy hulle soos 'n herder skape van bokke afskei van mekaar skei. Kan ek vinnig vir jou sê, die dood wat ek en jy ervaar hier is vreeslik omdat dit skeiding is. Maar hierdie skeiding gaan ewig en finaal wees wat deur die regter gedoen gaan word. En hy sal die skape aan sy regterhand en die bokke aan sy linkerhand sit. En dan sal die koning vir die wat aan sy regterhand is sê, kom julle geseëndes van my Vader, beerf die koninkryk wat vir julle berei is van die grondlegging van die wêreld af. Met ander woorde, die wat in die koninkryk van die Here is en nie in die wêreld is nie, gaan ook nou mede-erfgename en deelgenote van die koninkryk word en wees. Nou sê die Here iets, want ek het honger gehad en julle het my te ete gegee. Ek het dors gehad, julle het my te drinke gegee. Ek was 'n vreemdeling en julle het my herberg gegee. Ek was naak en julle het my geklee. Ek was siek, julle het my besoek. Ek was in die gevangenis en julle het na my gekom. En dan sal die regverdiges antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien en gevoed, dors en iets te drinke gegee? Wanneer het ons u as vreemdeling gesien en herberg gegee of naak en geklee? En wanneer het ons u siek gesien en in die gevangenis en na u gekom? En die koning sal antwoord en vir hulle sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle gedoen het aan een van die geringstes van hierdie broeders van my, het julle dit aan my gedoen. Dan sal hy aan die aan sy linkerhand sê, gaan weg van my, julle vervloektes, in die ewige vuur wat berei is vir die duiwel en sy engele, want ek het honger gehad en julle het my nie iets te ete gegee nie. Ek het dors gehad en julle het my nie te drinke gegee nie. Ek was 'n vreemdeling en julle het my nie herberg gegee nie. Ek was naak en julle het my nie geklee nie. Siek en julle het my nie siek en in die gevangenis en julle het my nie besoek nie. Dan sal hulle hom ook antwoord en sê, Here, wanneer het ons u honger gesien of dors of 'n vreemdeling of naak of siek of in die gevangenis en u nie gedien nie? Dan sal hy antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, vir sover julle dit nie gedoen het aan een van hierdie geringstes nie, het julle dit aan my ook nie gedoen. En dan die finale woord, hierdie verskriklike verklaring, waarmee hierdie gedeelte afsluit in vers 46. En hulle sal weggaan in die ewige straf, maar die regverdiges in die ewige lewe. Die laaste oordeel, the final judgment, the last judgment. Soos ek gesê het, aan die einde van tyd, voor die begin van die ewigheid, wanneer Christus in sy heerlikheid, in sy glorie, in sy krag verskyn, gaan dit plaasvind.
Ons weet nie wanneer dit gaan gebeur nie, maar sy koms is seker. Sy koms is vasgestel. En hierdie koms gaan gevul wees met 'n glorie ongeken. Met dit wat ek en jy nog nooit beleef, of nog nooit gesien of waargeneem het nie. Wanneer hy kom met al sy heilige engele saam met hom. En hy gaan sit op sy groot wit troon, sy verheerlikte troon. Hy gaan sit as koning, en hy gaan sit as regter. As koning om te regeer, en sy heerskappy te laat geld. En as regter om regverdig te oordeel. Toe die Here die eerste maal gekom het hulle hom nie herken nie. Die rower of die soldaat het deur openbaring besef, maar dis die seun van God. Maar die wêreld het hom nie herken nie. Maar as hy weer gaan kom, sal dit eens nodig wees dat die Here homself moet bekendstel of voorstel. Maar die wêreld sal weet dat dit hy is. Die wêreld sal erken dat hy die koning is. Elke tong sal bely, elke knie sal voor hom buig. Wanneer elke oog hom sal sien in sy heerlikheid, in sy krag en in sy glorie. My gebed is dat jy hom nie net sal herken nie, maar dat jy hom hier sal ken. Dat hy jou Here sal wees, dat hy jou redder, jou eiland sal wees, sodat hy jou ook kan herken as sy eie. Wanneer hy kom in sy heerlikheid, in sy krag om die wêreld in geregtigheid te oordeel, op 'n dag wanneer God self bepaal en vasgemaak is. Ons sien hierdie toneel, dis verskriklik, dis geweldig, dis groot, dis heilig, dis gevul met gesag en met glorie, geweldige groot onsag. Kan jy jou indink, biljoene mense wat voor die Here tegelijkertijd staan, almal versamel deur die gesag van sy woord en onder sy beheer. En dan hierdie skeiding. Mense van mekaar, families van mekaar, nasies van mekaar, die een weg van die ander geskeur. Deur 'n regverdige regter wat in geregtigheid gaan oordeel. Dis die woord van die Here. En ek kan verstaan hoekom ons as mens nie eintlik dit as aangenaam vind nie. But because it's truth, it must be preached. Skape aan sy regterhand, die regverdiges, bokke aan sy linkerhand, die goddeloses. 'n Skeiding wat ewig is, 'n skeiding wat finaal is. Die doel van hierdie oordeel sal wees om te bepaal wie die koninkryk van God sal beerwe. Maar ook aan die ander kant wie die ewige straf gaan ontvang. Dit gaan wees 'n heilige oordeel, dit gaan wees 'n regverdige oordeel. Maar ons sien iets interessant in hierdie oordeel, wat gebaseer sal wees op dade, op werke, maar nie net werke om te beïndruk nie. Dade met die motief van liefde. Gedryf deur barmhartigheid en harte wat werklik omgee, harte wat gevul is met die liefde van Christus, wat nou uitreik na ander, wat nie anders kan om anders te help, en te gee wat ons verniet ontvang het, verniet uit te deel. Deur die wat honger is te voed, deur die wat dors is iets te drinke aan te bied, die wat naak en die behoeftig is te klee en versorging te verleen, die wat siek is te besoek en daar te wees in die uur van beproewing, die wat in die gevangenis is te gaan besoek en nie van hom te vergeet nie. En hierdie dade, hierdie werke, dit bewys iets. Dit bewys ware geloof in Christus. Daarom sê Jakobus, wys by jou geloof, dan moet jy ook jou werke wat dit bekragtig en bevestig kan toon. Hierdie dade wys ware geloof in Christus en dit openbaar 'n lewende verhouding met 'n God wat liefhet en nie los omdat hy ons werklik liefhet. Dit openbaar die liefde van Christus Jesus. En daarom kerk van die Here, hoe ek ander behandel, is 'n openbaring van hoe lief ek die Here as my heiland het. Hoe ek optree teenoor ander, hoe ek ander behandel,
is 'n openbaring van my ware geestelike toestand en my stand en my posisie in Christus Jesus. En ons sien hier iets baie belangrik, dieper as die oppervlak. Dat toe die Here vir die regverdige sê, julle het dit gedoen aan die wat behoeftig was, het hulle gevra, maar wanneer het ons dit gedoen? Met ander woorde, hulle was onbewus van die goeie en die regte wat hulle gedoen het. Omdat die motief nie was om erkenning te kry nie. Hulle het goed gedoen en vergeet daarvan. Want dit het spontaan gekom, dit het natuurlik gekom, dit het van self gekom, uit die wete, dis die regte ding om te doen. Dis iets wat kinders van die Here doen. Onbewus van die goeie dade. Met ander woorde, nie wag vir die erkenning, of die eer, of die dank, of die prys, maar het net gedoen, omdat dit gedoen moet word. Hulle het nie vir beloning gewerk nie, maar vir die Here en vir sy glorie en van harte. Rewards in heaven is given to those who serve without thought of being rewarded. Dis aan die wat beloning in die hemel gegee word. Wat serve sonder 'n gedagte dat ek beloon en erken moet word. Kerk van die Here, die verlossing wat ons ontvang ons deur genade. Die verlossing wat elkeen nodig het, word nie verdien nie. Dit word uit genade ontvang. Dis die Here se genade. En daarom is die liefde wat ek en jy openbaar aan ander, en die deernis wat ons uitdruk in ons lewe, dis die bewys van 'n hart wat deur die Here verander is. Dis die openbaring van die liefde van Christus, wat in my heers, en wat in my lewe kom woon. And the outcome of the judgment, the righteous on his right hand will hear the words, the blessed of my Father. Die geseëndes van my Vader. Ware seën is om die Here te ken. Ware seën is om die ewige erfenis, die koninkryk te ontvang vir ewig. Dis ware seën. Dit ons hier ervaar is voorsmaakies. Dis die prelude. Maar die ware blessing is om deur die Here as geseënd verklaar te word. To inherit eternal life. To inherit the kingdom of God. That's true blessing. Maar aan die ander kant, en daarom die koin het twee kante. We can't preach a one-sided gospel. On the other hand, the wicked, the goats on the left side of the Lord God Almighty, sal die woorde hoor, be condemned, gaan weg, go into eternal punishment. Dis bokke wat het hoor, maar is mense wat verteenwoordig word, go into eternal punishment, eternal fire, out into utter darkness, verskriklik, vreeslik. Daarom eternity and the severity of this judgment. Because the focus is on eternal consequences. What we do here on earth will echo into eternity. It is eternal life, or on the other hand, it is eternal punishment. And this judgment is not light. It's not something to be taken lightly. Because eternal loss is the worst possible outcome. Jy dink dalk iets slegs en iets vreeslik het met jou gebeur. Dis nie dat ek onsensitief is nie, maar ek wil vir jou sê, dis niks in vergelyking met eternal loss. The worst possible outcome imaginable. Judgment and justice. As I said, soos ek gesê het, we
don't like the idea of judgment. But justice cannot exist without judgment. En die Here se oordeel, dit gaan heilig wees, dit gaan regverdig wees, and it's going to be impartial, dit gaan onpartydig wees. Daarom is die hart van hierdie boodskap, that true faith is made visible by loving deeds. En kind van die Here, ek kan nie as kind van die Here in isolasie lewe nie. Wanneer my verhouding met die Here reg is, sal ek 'n seën vir jou wees. Dan sal my hart uitreik na jou. En sal ek myself verbind tot jou as my geesgenoot in die Here. And our relationship with Christ is evident in our actions towards one another. Daarom was dit pragtig wat Elries vanoggend gedoen het. Dat is net na mekaar toe uitreik. An expression of our love for Christ and also for one another. In hierdie gedeelte sien ons 'n finale skeiding wat duidelik en ewig gaan wees. Vers 46, ek lees dit vanuit die Amplified Bible. Then these unbelieving people will go away into eternal punishment, unending punishment. But those who are righteous and in right standing with God, into eternal life. They will go by His remarkable grace into eternal and unending life. Daar's 'n skrif wat dit eintlik echo in die Ou Testament. Daniël 12 vers 2. Daniël 12 vers 2. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak. Met ander woorde, die wat gesterf het, sal opstaan. Sommige tot die ewige lewe, met ander woorde, daar's 'n skeiding. En sommige tot groot smaadheid, vir ewig afgryslik. Hoor vanoggend die hemelsbreë verskil. Die verskil in lewe en straf, dood. Ewige lewe aan die een kant vir sommige, ewige straf, ewige smaadheid, vir ewig afgryslik aan die ander kant. Jesus Christus se woorde aan sy disippels aangaande sy koms in glorie en heerlikheid, om 'n einde van hierdie dispensasie te bewerk. Matteus 24 vers 30. In aanloop tot hierdie gedeelte sê Jesus aan sy disippels, en dan sal die teken, nadat hy nou gepraat het van al die tekens, en die tekens is oorloë, gerugte van oorloë, nasies wat teen mekaar opstaan. Dit wat ons sien in die lewe gebeur, maar dan sê hy, dan sal die teken van die seun van die mens in die hemel verskyn. En dan sal al die stamme van die aarde rou bedryf, omdat hulle hom nie erken het nie, omdat hulle hom nie aangeneem het nie, omdat hulle hom nie aanvaar het, gedien het, gevolg het nie, smart ervaar. En die seun van die mens sal hulle sien kom op die wolke van die hemel met groot krag en heerlikheid. En hierdie toneel gaan different wees of anything that you have been exposed to before. Everyone will see His glory. And none without the blood of Christ as the righteousness will be able to stand before His glory. It's only the blood washed that will be able to stand. It's only the redeemed, only that those who have been born again will be able to stand. Die Bybel sê die oordeel van die Here sal so geweldig wees dat die hemel en die aarde voor hom sal wegvlug.
the earth or this world as we know it shall be no more. En die skeiding sal ewig wees. Ewig in tyd en ewig in afstand. In hierdie gedeelte het ons gepraat van die 10 maagde wat van mekaar geskei was. 5 verstandig en 5 dwaas. Daar het 'n skeiding plaasgevind. In die gedeelte voor hierdie, die talente wat 5 en 3, 2 en 1 onderskeidelik ontvang het, was daar 'n skeiding. Die wat ontvang het, die lewe en die wat gestraf was, die skeiding. Ook nou die verskil en skeiding tussen die skape en die bokke. En die verskil tussen skape en bokke was nie net in voorkoms nie, maar in karakter. Ek wil hierdie gedeelte afsluit. En ek wil sê dat hierdie behoeftes van mense is fisiese behoeftes. Dis duidelik, dis 'n behoefte na kos, dis 'n behoefte na kleding, dis 'n behoefte na water. Maar in my hart weet ek, daar is soveel mense buite die koninkryk van die hemel. Buite God se koninkryk. There are people out there who are spiritually starving. Daar is diegene wat weerloos is. Those who are not clothed by Christ's righteousness. There are so many people who are searching for truth, who are hunger and thirsty for truth. Daarom sê die woord van die Here in Amos 1 vers 8, dat die Here 'n dors en 'n honger in die land sal stuur. 'n Dors nie na water en 'n honger nie na brood nie, maar om die woord van die Here te hoor. So many people in spiritual bondage, spiritually sick. And we as the church of God are called and anointed and sent to give them what they need. En om 'n seën te wees vir die wat aan die Here behoort, sal maak dat jy deur die Here geseën word. Die uitsprake is verskillend en wêrelde apart van mekaar. Geseënd deur my Vader aan die een kant, of aan die ander kant, gaan weg in die ewige vuur, berei vir die duiwel en sy engele. Dis die bestemming van Satan en sy demone. En Satan se taktiek is nog altyd gewees en dit is steeds om soveel as moontlik mense saam met hom te vat na sy ewige straf. Daarom is my verbintenis as kind van die Here, wie op pad is na die ewige lewe, om soveel as moontlik saam met my te neem, om die koninkryk van God te beerwe. Dis my lewensstrewe, dis my lewensdoelwit, dis waarvoor ek glo die Here het my geroep en gered en op hierdie aarde geplaas, om net so Satan mense mislei, verlei, en saam met hom wil neem na die ewige verderf. Is die mandaat aan my en aan jou gegee as kind van die Here, om die wat honger is, met geestelike brood te voed. Die wat dors is, die waters van die lewe te bied. Om die wat weerloos en 'n opteikenis vir die vyand aan te bied, die kleed van geregtigheid
die bloed van Jesus Christus. Die wat siek is, die wat krippeld is, die wat in geestelike slawerny is, oor hulle die vrylating en die vryheid in Christus deur sy salwing op my uit te roep en te verklaar. Sodat hulle ook die genade van die Here deelagtig kan word. En ook hierdie genade dade kan doen uit liefde vir die Here. Nie om beloon te word, nie om erken te word. Kom ek sluit af met hierdie testimony van om iets te doen, nie om erken te word nie. Ons het 'n radiodireksievergadering en Jan Oosthuizen, pastoor van die Hawister gemeente in Klein Willem, kom woon die vergadering by. En een van die direksielede of die bestuurslede sê vir hom, maar ek het jou al ontmoet. En Jan kan nie recall waar en wanneer nie. En hy sê vir hom, ek sal jou presies sê waar ek jou ontmoet het. Dit was by 'n ongelukstoneel. En daar was iemand vasgevang in 'n voertuig wat in die ongeluk was, en sy lewe was in gevaar, sy toestand was kritiek. En jy het daar op die toneel kom stop. En sonder dat ons weet, jy's 'n pastoor of 'n kind van die Here, en sonder dat iemand jou vra, en ons alles daar probeer, het jy spontaan en met boldness na hierdie man wat vasgevang is en wie se lewe in gevaar is gestap, jou hand uitgesteek, en daar en dan vir hom gebid, ongeag wat mense rondom jou gedink het. En Jan Oosthuizen, wie dit daai dag gedoen het, vanweë die liefde in sy hart vir die behoeftige, en die man in nood, wie hy nie eens geken het nie, kan amper nie eens recall van hierdie gebeurtenis wat plaasgevind het. Want hy het dit nie gedoen om erkenning te kry, om prys te ontvang nie. Hy het dit gedoen as die spontane ding wat 'n kind van die Here doen. Wie gered is deur die genade van die Here, wat nou uitreik na die wat in nood is en die wat behoefte het, en die wat die behoefte na redding in hulle harte en lewens het. Dis dit wat die Here gaan beloon. Dis dit wat God sien en gaan seën. Waar my linkerhand nie weet wat my regterhand doen nie, maar waarvan die hemel kennis neem, en waarvoor jy beloon gaan word. I don't want you to suffer loss when you give an account before the one who knows everything about everyone. Ek wil hê jy moet die woorde hoor, oor weinig was jy getrou, en oor veel sal ek jou aanstel. Ek was honger en jy het my iets te drinke gegee, ek was te eet gegee, ek was dors en jy het my water gegee. Hy ewige oordeel, wat bepaal gaan word deur dit wat ek en jy nou doen, hier op aarde. So ernstig en so finaal, dat het uiters noodsaaklik is dat ons sal besin oor ons lewens, wat geleen is en tydelik is, en stuur na 'n dag van 'n finale oordeel. Kom ons bid. Heilige Gees, baie dankie. Dankie vir die woord, Here. 'n Dag wanneer U in heerlikheid gaan kom, met al die heilige engele saam met U, en op die heilige troon gaan sit. Die nasies van die aarde voor U versamel sal word, en 'n skeiding wat ewig en finaal gaan wees, gaan plaasvind. Aan die regterkant die plek van eer, aan die linkerkant die plek van verdoemenis. Dis U wil dat alle mense gered moet word, tot die kennis van die waarheid moet kom. Selfs vanoggend hier, Here, reik U genadehand uit. Elke siel wat verlore is, en ek bid spesifiek vir iemand, Here, wat vrees oor die dood, en vrees oor die oordeel, en selfs 'n onsekerheid oor die ewigheid en sy ewigheidsbestemming mag in sy hart het. Die sekerheid is in U.
Die sekerheid kom van U. Die sekerheid kan ontvang en die sekerheid kan ervaar. Net deur die bloed van Christus. En wat ons dan doen, Here, vir U eer en vir U verheerliking. In die naam van Jesus Christus. Thank you, Holy Spirit. Ek wil vra dat ons almal sal staan en 'n lied sal sing, waar ons gaan sluit. Thank you, Holy Spirit.